Die Bergpredikasie, die Saligsprekinge, Matteus 5 vers 3 tot 11. Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Arm van gees is, as jy erken dat jy as gevolg van jou sonde Jesus nodig het en dat jy niks uit jou eie kan doen om jouself uit 'n ernstige situasie te verlos nie. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Treur oor hulle sondes en bekeer. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Sagmoedig is nederigheid teenoor God en teenoor ander, goedhartig. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Dors en honger na die geregtigheid is die wat na God soek. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Barmhartiges is toon medelee en vergifnis. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Rein van hart is die behoefte om God tevrede te stel. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Vredemakers, Jesus het sy lewe neergelê om vrede tussen God en sondaars te maak, en wanneer ons die boodskap van vrede aan ander kan oordra, is ons vredemakers. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. God se profete en apostels het vervolging gehad, as ook Jesus toe hy op die aarde was, en Jesus het gesê dit sal ook met ons gebeur. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg, en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Petrus sê in 1 Petrus 2 vers 20, maar as julle verdra, wanneer julle goed doen en ly, dit is genade by God.